Pedro Creer is wat mensen al noemen allrounder. Sing, dans, toneelspeel, speel klavier, vertel grappen, noem het en hij doet het. En nou het hy met een heel nieuwe concept begin om Suid-Afrikaanse gehore te vermaken. En ons het gaan kijken wat het is. Daar is een hele paar bekende valleie in Suid-Afrika. Daar is Nature's Valley, die Hexrivier Vallei en die Ceres Vallei. Maar vandaag kyk ons in een heel ander vallei. Nee, dit is niet die vallei van die sluiers nie. Dit is Vallei van Sterre. Die Vallei van die Sterre concept kom basis neer op een groot gekuier met muziek, sing, skinner en sports. Pedro Creer is die aanbieder en die gaste vandaag is een uiteenlopende klomp. Pedro, Vallei van die Sterre, wat is die concept? Ek ken Henny van Grenelet, die theatermaatskappy, en ons het nog altijd gesê, ons wil theater en vermaak maak vir die breë publiek. So ons het die grootste sterre gekry, ons het die wonderlikste klank en belichting, Henny die tekst en regie gedoen, en nou gaan ons vir die mense 90 minute show gee in een winkelcentrum, maar het gaan wees soos 'n theater ervaring. Ons voel, ons moet teruggeven voor ons gemeenschap en dus kom van ons concert absoluut gratis is. En natuurlijk, ons wil Tygervallei re-establish, als ik dit zo kan noemen, als vallei van die sterren. Want dit is waar ons local celebrities uithang en ja, dit is waar we vanavond gaan. Ons gaan skinner, ons gaan sing, ons gaan gesels, ons gaan bykie die mense beter leer ken en ons gaan baie sports hê. Vandaagse gasten sluiten Elvis Blue, Andriet Norman, Charlene Surtie Richards, Valdi Schultz, Sarah Tron en nog baie meer. Sarah, dit is die heel eerste Vallei van die Sterre. Wat verwacht jy? Ek verwacht alles. Ek verwacht lekker gesels. Ek verwacht om die mense te sien smile. Kan nie wacht om 'n onderhoud met Pedro te doen nie. En sien baie daarna uit om my liedjies te sing. Kijk, die ding is, ek is pretty much seker ek gaan my klere aanhou vir hierdie ene, want die is mos 'n educated crowd. Ons... Jy hoop eindelijk so. Ons kyk maar wat gebeur. Ek hou nogal van 'n grapie en van my naam so 'n bietjie ruk. Ek doen het gewoonlik, so ek is reg op. Hy het vir my gevra, ek moet in gedachte hou dat ek 'n pingpongbol moet gaan vashou en dat my man dalk 'n velcro strap moet dra. Julle is hier vanaand vir die Battle of the Radio Couples. Wat precies gaan gebeur? Ek weet nie, dit maak my op my sene wees. Het hulle enigszins vir jou iets gesê, Wimpie? As ek weet, dan kan ek nie nou sê nie. Het is beter dat ek stil bly. Ek is effens bang, ek moet beg, want ek weet nie precies nie, maar al wat ek weet is dat ons nie die enigste radiokappel is nie. So daar is nou nog een radiokappel, dit beteken daar is een of ander competitie, maar ek weet ek en my baby gaan wen. Charlene, wat gaan jy vanavond hier maak? Jong, ek is net hier om moeilikheid te maak. Ek maak so wat grapies. Hier, Pedro gaan vir my interview en ons gaan een bykie game speel, ons gaan een bykie chat. Maar die wat ek doen in die publiek sing nie. Jy weet, ek sing net in die bad en of met die G-string en hubcaps. En dit kan sy hier toelaatbaar hee, want die skinders die gehoor. Apparently, Charlene and I are the fun element. I'm trusting him on this one. Ek dink het gaan groot sports wees om te kyk of beide ek en sy ons taal in toom kan hou. Kijk, zolang ik hier hoef te dansen, nee. Built for comfort, not for speed. Ik zie voor enig iets kans. Zolang ik het hier hoef te hardloop of te springen, zal ik enig iets doen. Oké, so dan wat is die malste ding wat jy nou ooit in die publiek aangevang het? Dans. Ons het mekaar gedeer om op die reling van die brug in Perro van in McIntyre straat te staan en ek het dit gedoen. Waar sit jy het ek een van die groot kostuums aangetrek en deur 'n shopping center gehol. That was quite fun. Ek het al in my onderbroek rondgehardloop Pretoria Fonteine lank terug. Maar ek het al bitterlike goeders oorgekom wat die mense kan op televisie sê nie. Wat denk jy van vanaan? Elvis Blue, ek hou van hom. Ja, so dit is lekker om hom te kom kyk. Baie goed. Ek het vir Andriet Norman en vir Sarah Tron baie geniet. Wel, dit is nie wat ek verwag het. Ek het net verwag mense gaan kom optree en sing. Maar dit was baie entertaining en die vraag en alles. Dit was snaaks en die games was nogal goed. Skoonheid nie gesleer, al loop ek op een stoppa. Al kom daar donker weer, volg ek jou, want jy gee my rede om te glo. Ek het gewonder wat
dat ik alles in die vallei van die sterren ga vinden. En zoals je kan zien, is het definitief een plek waar ons met baie meer tijd wil doorbrengen. Ik kom zo naar die volgende in toe.